volgende gedachtegang rondom die nieuwe maan, of rondom die maan-sabbat-theorie wat ik wil bespreken, is die week. En ik wil graag aanduiden hoe dat die weekcyclus losstaan van die hemellichamen en van die kalender. Nou, Genesis 1 vers 14 tot 19 wordt die zon en die maan en die sterren en daar die hemellichamen in plek gesteld. En dan wordt daar gezegd, zodat hulle die maanden, die vaste tye en die jaren daarmee kan bepalen. So die term week komt niet daarin voor nie. Die week is niet deel van dit wat hier genoemd wordt in Genesis 1 vers 14 nie. Nou waar krijg ons die week? Ons sien van die week in Genesis 2 vers 1 tot 3, waar hy sê, na die 6 dae werk wat Jahweh verrig het, het hy op die 7e dag gerus, en daarom het hy die 7e dag gesien, omdat hy daarop gerus het. As ons dan verder blij in die skrif, en ons lees daar in Exodus 20 vers 8 tot 11, dan sien ons, jy moet Sabbatdag gedenk, omdat Jahweh in 6 dae die hemel en die aarde gemaakt het, en op die 7e dag gerus het. En hy sê diezelfde in Exodus 31 vers 15, 6 dagen moet je arbeiden, op die 7e dag moet je rust. En je moet daaraan denken dat Jahweh in 6 dagen die hemel en die aarde gemaakt het en op die 7e dag gerust het. So die Sabbat en die week gaan uitsluitelijk oor die eer van Jahweh, omdat hij in 6 dagen die hemel en die aarde gemaakt het en op die 7e dag gerust het. Die week is dus een herinnering aan Jahweh's scheppingsweek. Iets wat aan en lopend is. Iets wat van die begin af, van Jahweh's instelling van 6 dagen werk en 1 dag rust, diezelfde gebleven het en relevant is. Wat die hemellichame, wat die maan aan betreft, wat op die 4e dag in plek gesteld is of geschapen is, voor die doel om tijd mee te meten op aarde, kan ons zeggen dat ons niet een idee het wat die stand van die maan in die aarde was, die dag toen het geschapen is op die 4e dag. Ons lees wel in die Qumran rolle dat hulle beweer dat die maan als volmaan geschapen is en dat hij daar die hele nacht deur geskyn het als volmaan op die 4e dag. Nou, als dit die waarheid is dat die maan op die volmaan geschapen is, dan was Jahweh se 7e dag waarop hij gerust het, waarop hij Sabbat gehou het, 3 dagen na volmaan. Maar als we aanvaard dat ons niet weet wat die stand van die maan tot die aarde was, of wat die fase van die maan was, die dag toe hy op die 4e dag geskapen is nie, dan kan ons ook niet weten wat sy stand op die 7e dag was, toe Jahweh Sabbat gehou het nie. En dan kan ons niet een theorie of een hypothese bou daar rondom om te sê, ons moet die Sabbat volgens die maan vier nie, want ons het nie idee wat sy stand op daar die stadium was nie. Nou, die skrif is baie duidelijk, het geef vir ons die vereistes van een week. Hy geef vir ons die criteria waaraan een week moet voldoen om te kwalificeren als een week. En dit lees ons in Deuteronomium 16 vers 9 en in Leviticus 23 vers 15 tot 16. Nou, in daardie gedeeltes sien ons dat hy sê, 7 volle weke moet jy tel en dan sê in die ander gedeelte in Leviticus 23, sê hy, 7 volle weke is 49 dae plus 1 dag, want die dag na die Sabbat sê is die 50ste dag. So 50 dae minus 1 gedeeld door 7, geef vir jou 7 dae per week. Voor 50 dae aan mekaar het die week 7 dae. Hy sê tamin weke, dit is volmaakte weke, volledige weke, aaneenlopende weke, dit is die dinge waarmee tamin vertaal kan word. Daar is dus nie plek of ruimte vir 'n week met 8 dae nie, vir 'n maand wat in die tyd gaan voorkom, waar 'n dag van nietelling aan die einde, of 2 dagen van nietelling aan die einde voorkom nie. Daar is dus nie ruimte of plek daarvoor nie. Maar aangezien sommige mense theorieën en hypotheses het om daarbij voorbij te komen, wil ek julle graag neem na Henog 79 vers 4 toe. Henog 79 vers 4 sê, 177 dagen
is gelijk aan 25 weken en 2 dagen. Ons trek 2 dagen bij 177 af, dan krijg je 175 dagen. En ons deel het door 25, dan krijg je ons 7. So voor 25 weken aan in lopend, wat sê hier nog, is daar 7 dagen per week. Dit dui ontensiglik op een ononderbroken 7 dagen cyclus. Net zoals wat die Qumran of die dooie see rolle priesterlijke roosters het, wat voor 290 jaar aan een lopende weekcyclus het van 7 dagen, waar die priesters in die ochtend dienst begin doen op die Sabbat, of afsluit met hulle dienst op die Sabbat, en in die aand overbring en begin met hulle dienst, en tot die volgende Sabbat, waar hulle weer afsluit en weer een nieuwe span begin. Voor 290 jaar gaan hierdie priesterlijke roosters aan, wat ononderbroken is. Goed, wat ons dan ook zien in die skrif in Exodus 16, lees ons daar naast Genesis 2, waar die Sabbat ingesteld is, voor die eerste keer weer, dit is nou buiten van die boek van Oprechte, waar gepraat wordt dat Moshe voor die kinders van Israël bemiddel het bij Farao, zodat hulle niet 7 dagen aan in lopend hoef te werken, maar dat hulle tenminste die 7e dag kon afkrijgen om te rust en hulle krachten weer op te bouwen. Nou, buiten van daar die apocryfe boek, die boek van Oprechte, wat daarvan vermeld, lees ons voor die eerste keer weer van die Sabbat in Exodus 16. En dat zijn nou niet dat die volk niet die Sabbat gehou het tussen Genesis 2 en Exodus 16 nie. Dat sê dit beslis nie. Dit illustreer net dat hier in Exodus 16 een groot wonder aangekondig is wat die Sabbat insluit. Want Jahwe wou hier die volk toets of hulle gehoorzaam is. En daar die eerste Sabbat was voor partijmense een totale fiasco geweest. Want Jahwe het een teken aangekondig waar hy gesê het, vir 6 dagen, vir die volgende 40 jaar, gaan daar vir 6 dagen lang brood en vlees uit die hemel uitkom. En op die 7e dag gaan het niet daar wees nie. En dan gaan het weer vir 6 dagen kom. En op die 7e dag gaan het niet daar wees nie. As die week of die Sabbat dan volgens die maan bepaal zou worden, zou dit mos baie groter probleme afgegeet as hy vir hulle gesê het, vir 6 dagen gaan julle hom kry, maar op die 7e dag gaan julle hom nie kry nie. Dit gaan mos, sou mos baie beter gewees het, as Jahwe deur die middel van Moshe vir hulle gesê het, op die 7e dag, op die 14e dag, op die 21ste dag of op die 28ste dag, daardie dag gaan julle nie die manna kry nie. Of as dit dan die ander kalender was, op die 8ste, die 15ste, die 22ste, die 29ste dag, op daardie dag gaan julle nie die manna kry nie. Hy sou ook gesê het, wat sou met die tussenin dag gebeur het, want nou gaan hier so op die 29ste dag is een rustdag wees, maar op die 1ste dag van die maand weer. En daar sou moes raad gegeven word. Hoe gaan ons hier die saak hanteer, waar 2 rustdae tussenin is, of waar een dag is wat niet getel word, nie tussenin is. Hoe gaan ons weet hoe die ritme is? Maar hy verswyg dit, en hy vermeld, en hy sê vir hulle, 6 dae sal julle dit kry, maar op die 7e dag sal julle dit nie kry nie. Wat ontensiglik dui op een ononderbroken cyclus, wat enige een kon met en toets, vir 6 dagen zou het optel en 1 dag zou het niet krijgen. Nie. Precies soos wat die oude Israëlitische schrijver, wat een mens kan zijn verstrooiing was, Philo van Alexandrië, hij het kort voor die Messias, het hy sy verhandelinge geskryf, en in daardie tyd het hy vermeld, in 2 van sy werke, het hy gesê dat die kinders van Israël het een ononderbroken cyclus van 6 dagen werk, en 1 dag rust gehad, en hy stel dit in een van sy skrywers pertinent, dat hulle nie die maan of die nieuwe maan gebruik het, om dit te bepaal nie. Die laaste punt wat ek dan wil opper, oor hierdie hele aangeleentheid wat die maan Sabbat aan betref, en ek hoop dan
En daarna sal my gedagtegang redelijk duidelijk wees en sal elkeen wat daarna kyk en luister verstaan hoekom hierdie theorie oor die maan sabbat nie vir my aanvaarbaar is nie. En dit kom uit nummer 28 en 29. En wanneer ons hierdie hoofstukke mooi aandagtig gaan lees, dan is dit baie duidelik dat die nuwe maan of die sabbat wat volgens die maan bepaal word, nie 'n skriftuurlike theorie is nie. In nummer 28 word die offers op speciale dae bespreek. Dit begin by die offer van elke dag, die dagelikse brandoffer. Daarna gaan het oor na die sabbat brandoffer. Dan na die offer vir die nuwe maan. En daarna neem hy die feeste die een na die ander op en hy noem hulle op een rij af en die spesifieke brandoffers wat daarmee gepaard gaan. Nou sou die nuwe maan die begin van die fase van die nuwe weeksyklus wees, sou die nuwe maan die kern wees waar rondom alles wat die week en die kalender aan betref draai, dan sou die nuwe maan die heel eerste brandoffer gewees het wat bespreek word. Want die nuwe maan is die nuwe begin. Die nuwe maan sou voor die offers van elke dag gekom het, omdat dit die begin is en elke maand nuut gemaak word. Maar as dit dan nou nie voor die brandoffers van elke dag ingestel was nie, sou dit ten minste tweede gestaan het in die rangorde. En sou dit voor die sabbat gestaan het, aangesien die sabbat dan volgens die nuwe maan bepaal word, maar nee. In hierdie gedeelte staan die offers van elke dag, die dagelikse brandoffers, heel eerste, daarna die wekelikse offer op die sabbat, daarna die maandelikse offer op die nuwe maan, en daarna neem hy die feestye die een na die ander. En wat baie interessant is, wat vermeld word met die sabbat, sê hy, en dit is die brandoffer vir die sabbat, behalwe die dagelikse brandoffer. By die nuwe maan sê, dit is die brandoffer vir die nuwe maan, behalwe die dagelikse brandoffer. En dan sê, op die 14de dag van Abib sê, dit is die Pesach, en dan sê hy niks van die sabbat nie. Hy sê nie behalwe die brandoffer vir die sabbat nie. Hy sê niks van die sabbat nie. En nou sou toch verwag, dat hier het hy die gulde geleend het om te sê, die 14de dag is een sabbat. Jy moet die dagelikse brandoffer bring, behalwe die brandoffer vir die sabbat. Maar hy doen dit nie. Hy gaan aan by die eerste dag van die feest van ongesierde brode. Hy sê, dit is die offers wat jy op die eerste dag van die feest van ongesierde brode moet bring, behalwe die dagelikse brandoffer. Hier het vader die ideale geleentheid as die theorie dat die 15de dag van elke maand de sabbat was, het hy hier die ideale geleentheid om te sê, dit is die offers vir die 15de dag, behalwe die brandoffer vir die sabbat. En vader doen dit later in dieselfde hoofstuk, in soveel woorde, waar hy die offer van die eerste van die 7de maand bespreek. Dan sê hy, op die dag van geklank, op die trompettefeestdag, moet julle hierdie offers bring, behalwe die dagelikse brandoffer, en behalwe die brandoffer vir die nuwe maan, aangesien die eerste dag van die 7de maand ook een nuwe maandag is. So vader is so deeglik, dat hy dit daar stipuleer, behalwe die dagelikse brandoffer, behalwe die brandoffer vir die nuwe maan, dat hy dit net so wel kon doen waar hy op die 14de en op die 15de die offers bespreek. Maar nog is dit nie klaar nie. Op die 21ste dag van Abib is daar speciale brandoffers, omdat dit die afsluiting van die feest is. En dan sê, dit is die offers vir die laaste dag van die ongesierde brode feest, behalwe die brandoffer van elke dag, die dagelikse brandoffer. En hy verswyg weer eens, behalwe die sabbatsoffer, as dit dan nou een sabbat sou wees. Dan gaan hy voort na die
offer op die feest van die weken. En hij zei weer eens, behalve die dagelijkse brandoffer. Daar vandaan gaan hij voort naar die feest van die trompetten op de eerste van de zevende maand. En dan zei hij weer eens, behalve die brandoffer van die elke dag, van die dagelijkse brandoffer. Daarna bespreken die offer op de tiende van die zevende maand, die verzoensdag. En hij vermeldt weer behalve die dagelijkse brandoffer. En dan gaan we over naar die vijftiende van die zevende maand. En dan zei weer, dit is die brandoffer, behalve die brandoffer, of die dagelijkse brandoffer. Terwijl hij weer die gelegenheid laat voorbijgaan, als die vijftiende elke maand een Sabbat zou wees, om te specificeren behalve die brandoffer voor die Sabbat. En dat doen hij ook bij die 22ste van die zevende maand, wat dan volgens daar die theorie Sabbat moet wees. En als vader dat zoveel keer ignoreert, als hij het zoveel keer bij hem laat voorbijgaan, dan is het voor mij onmogelijk om te denken, hij wat zo degelijk is, hij wat zoveel duidelijke opdrachten voor ons in die schrift geeft, dat hij niet in hierdie hoofdstukken voor ons die nieuwe maan als een speciale rustdag uitwijst nie, en dat hij niet voor ons die datums van die Sabbaten uitwijst nie. Nou, die mensen wat die maan-sabbat-theorie aanhang, hulle reken dat die Sabbat elke maand of elke jaar op diezelfde dag moet wees, zoals wat die Pascha en die feest van ongesierde broden. Hulle moet nie die Sabbat oorvleel nie, want dan is daar problemen bij die weken en dat het problemen die 6 dagen werk en 1 dag rust. Alhoewel hulle elke maand dit ignoreer, het hulle opperle dit is een probleem met een kalender waar die Sabbat skuif en dat feestuie soms op die Sabbat val. Maar wanneer ons kyk na die feest van die weken, sien ons dat hy elke keer op die eerste dag van die week val, wat een dag is waarop geen beroepswerk mag gedoen word nie. En ons kyk na die tiende van die zevende maand, wat een Sabbat Sabbaton genoem word. So met andere woorden, hy het die status van een volkome Sabbat. Dit is nie net een speciale Sabbat, soos die meeste van die andere feestdagen nie. Hy het die waarde van een volkome Sabbat. So met andere woorden, Vader het nie een saak met wanneer hy een dag verorden het tot een rustdag, of hy val op waterdag van die week nie. Vir hom het hy daar die dag afgesonder en ons moet daar die dag eer. Ons lees in die kerkgeschiedenis dat die volgelinge van die Messias het Polycarpus, Polycrates, hulle het die Pascha gehou op die 14e dag van die maand, van die eerste maand, sonder om acht te gee op waterdag van die week dit val. So, as hulle dit so gedoen het, hoekom kan ons dit nie ook so doen nie? As hulle die eerste volgelinge van die Messias so diepe kalender gevolg het, wat maak ons dan nou anders? Iets interessants wat ek dan ook net dan tenslotte wil noem as so laaste spyker in die kus vir die wat het dan nou so so wil sien, is dat die speciale rustdag wat vermeld word in Exodus 12 en in Leviticus 23, waar ons in Exodus 12 vers 15 of 16 lees, dat die 15e dag en die 21ste dag van die feest van ongesierde broden een speciale rustdag, maar waarop geen beroepswerk gedoen mag worden, nie, behalwe dit wat elkeen eet kan berei word. Terwijl in Exodus 16 van die Sabbat gesê word, dit wat julle wil eet, berei dit voor die Sabbat klaar. So sien baie duidelijk hier, dat die 15e dag van Abib nie een Sabbat kan wees, soos wat die een maand Sabbat theorie beweer nie. Dat die 21ste van Abib nie een Sabbat kan wees, soos die ander maand Sabbat theorie wil beweer nie, aangezien op die dag wel voedsel berei mag word, wat op die Sabbat dan nou nie gedoen mag word nie. Dan in Leviticus 23 vers 39 en 40 sien ons weer dat op die 15e dag van die 7e maand, wat die eerste dag van die huttefeest is, dat op daar die dag is een dag van speciale rust, is een Sabbaton, maar toch moet daar hutte gebouw word, wat dan ook nie
iets is wat normaal weg op die Sabbat zou geskiet nie. So ek hoop met hierdie gedachtewisseling of hierdie gedagtes wat ek geopper het, die punte wat ek gestel het, dat dit nie net van die tafel afgevee word, maar dat wie ook al belangstel of wie ook al dieper in hierdie saak inkyk, dat hy hierdie punte in ernstige oorweging sal neem en 'n ingeligte besluit hierlaas sal neem oor wat hy glo of nie glo nie. Baie dankie. Die video's van Postbox Ministries het geen kopiereg op nie. Dis kan nie dit gratis versprei. Besoek ons webtuiste by www.postbox-ministries.co.za waar jy ook al die video's van Postbox Ministries online kan kyk. Jy kan ook die boek van herinnering Mediapokriewe boeke daar lees. Die video's is ook beskikbaar op Facebook en YouTube, sowel as op WhatsApp. Daar is ook baie leringe op MP3 formaat op Google Drive. Kontak ons gerus vir die skakel daarvan.